Hi, welkom by die Vita Dei Woordskool Hebreërs Bybelstudie hoofstuk 9 nou. En ons het gekyk na Jesus, voortreffeliker as die profete, voortreffeliker as die engele, voortreffeliker as Moses, voortreffeliker as die orde van Aaron, voortreffeliker as die Levitiese priesters, voortreffeliker as die wet, voortreffeliker as die Sabbat, voortreffeliker as die beloofde land. En ons gaan hom nou leer ken ook as voortreffeliker as die offers. So die skrywer van Hebreërs vat al die dinge uit die Joodse geloof wat dierbaar en kostbaar en belangrik is en sê hoe Jesus elke liewe een van hulle oortref in majesteit en in heerlikheid. En daarom is het so belangrik om op Jesus ag te slaan. Dis waarmee hy bezig is, dis sy waarskuwing en sy bemoediging. So hoofstuk 9 gaan nou aan met waarmee ons nou gekom het in hoofstuk 7 en 8, maar ontwikkel dit nou met ander dinge by. En hy skryf vers 1, so het dan die eerste verbond, sowel verordeninge vir die eredienst as ook sy aardse heiligdom gehad. So die eerste verbond het sy stelsel gehad. Sy verordeninge vir die eredienst en sy aardse heiligdom, die tempel, daar sit, allemaal gaan tempel, dis baie belangrik. Want die tabernakel is so ingerig, die eerste waarin die kandelaar was en die tafel en die toonbrode wat die heilige genoem word, en achter die tweede voorhangsel, die tabernakel wat genoem word, die allerheiligste, waarin een gouden wierookbak was, en die ark van die verbond rondom heeltemal met goud oortrek, waar die gouden kruik met die manne was, en die staf van die Aaron wat gebloei het, en die tafels van die verbond. En boop, hier die ark van die verbond, boop die gerubs van die heerlikheid, wat die versoendeksel oorskadu het, waar oor nie nou afsonderlik gesprek kan word nie. So hy sê, oor elkeen van hulle kan ons nog geweldig baie sê, maar ons gaan nie nou nie, ons gaan nou aan daarmee. Maar hy noem dit. So die eerste verbond het sy stelsel gehad. Hoor nou wat gaan hieruit voortkom. En nadat hierdie dinge so ingerig was, het die priesters wel gedurig in die eerste tabernakel ingegaan om die dienste te vervul. So die tabernakel en die tempel het hierdie baie spesiale gebouw gehad, reg in die middel, wat in Grieks genoem word die Naos, die heilige plek. En hierdie gebouw was gedeel in twee dele, die heilige en die allerheiligste. In die eerste gedeelte, die heilige, kon die priesters dienst doen, daar was dienstdoenende priesters, soos Zacharia, Johannes die doper se pa, en hy het dienst gedoen, die priesters het dienst gedoen, maar in die tweede gedeelte kon net die hoëpriester ingaan. Daar kon die priesters daar ingaan nie, maak nie saak hoe hulle geheilig is nie. Net die hoëpriester en net eenmaal een jaar kon hy daar ingaan. En hy sê in vers 7, maar in die tweede deel, die hoëpriester alleen, eenmaal in die jaar, nie sonder bloed nie, en as hy daar ingaan, moet hy met bloed ingaan. Hy kan nie sonder bloed nie, want hy offer vir homself en vir die sondes van die volk uit ontweet, wat die volk uit ontwetendheid begaan het. Waarmee die Heilige Gees dit duidelik maak, dat die weg na die heiligdom nog nie geopen is, solank as die eerste tabernakel nog stand hou nie. Hier is 'n belangrike ding. Solank as vir die eerste tabernakel nog stand hou, dan is die weg na die heiligdom nog nie geopen nie, want die skeidings alles is daar. Die hoëpriester die toegang tot die heiligdom, tot die verbond van God, die verbondsark, die troon van genade was so beperk. Die hoëpriester kan eenmaal 'n jaar daar ingaan, is duidelik, daar's geweldige beperkinge in plek. Wat het Jesus kom doen? Hy die beperkinge kom wegvat. Hoe? Deur die ware tabernakel te bring. Die eerste het nou verby gegaan. Daar is nie nut vir die eerste nie. Die gees van God is nie meer daar nie. Die bediening is nie meer geldig nie. Die nuwe het gekom. Jesus het ingegaan as die ware hoëpriester in die ware heiligdom en hy die ware offers gebring, nie soos die hoëpriester in die tempel of tabernakel wat diere bloed gebring het nie. Jesus het sy eie bloed gebring, die ware lam van God, die ware offer. Hierdie is ontsettend belangrik om te verstaan, onthou jy met die kruisiging,
het hierdie gordijn, wat die heilige en die allerheiligste skei, het geskeer van bo na onder. En het God, die nieuwe en levende weg, soos ons nou in die volgende hoofstuk gaan lees, het hy oopgemaak, deur Christus Jezus. Die pad na God toe, die troonkamer van God, is in Jezus oop. En Jezus staan nie daar eenmaal elke jaar nie, hy staan daar 24/7. Is hy die hoëpriester in die teenwoordigheid van God, om vir ons in te tree. Wat een lieflike ding om te hoor. Die voortreffelijkheid van die Nieuwe Testament, waarvan Jezus die hoof is. Is net, hoe meer jy dit verstaan, hoe minder kan jy dit prijs gee. Dis die hele punt. So, vers 9, hoofstuk 9 in Hebreërs. Dit was een beeld met die oog op die teenwoordige tyd. Dit, sê die skrywer, dit wat ons gesien het, nee, dit wat gebeur het in die vorige tempel met die priesters en al die meublement wat daar was, was net die skadiebeeld van die ware. Dit was met die oog op die teenwoordige tyd, waarin daar gawes en offers gebring word, wat hom wat die diens verrig na wete nie volkome kan bring nie. Die skrywer praat hier nou nog in die teenwoordige tyd van die diens in die tempel in Jerusalem. Dit is hoekom ons sê, hierdie boek is waarschijnlijk geskrywe voor 70 na Christus. Hoekom so? Want hy skryf in die teenwoordige tyd van die offers wat nou gebring word. So die tempel is nog nie verwoes nie. In 70 na Christus is het verwoes. Deur Domitianus van Openbaring van se pa het hierdie tempel verwoes in 70 na Christus. So hierdie was voor die verwoesting. Nou sê hy, maar die offers wat gebring word daar in die tempel, nie net is het nou al voorbij en oud nie, maar is onvolmaak, want dit kan nie, dit bring nie verlossing nie. Omdat het bestaan net in spys en drank en verskillende wassinge en vleeslike verordeninge wat opgelees tot op die tyd van herstelling. Maar Christus, wat opgetreed as hoëpriester van die toekomstige weldade, het deur die groter en volmaakter tabernakel, wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê wat nie aan hierdie skepping behoort nie, ook nie met die bloed van bokke en kalvers nie, maar met sy eie bloed, eenmaal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeggebring. En dis die belangrike argument om te sê, ons verlossing is in die Seun. As jy hom versaak, versaak jy die verlossing van God. Die waarskuwing en die bemoediging. Moet hom nie versaak nie, bly by hom. Want as die bloed van stiere en bokke en die as van 'n vers, wat die verontreinigdes besprinkel, heilig maak tot reiniging van die vlees, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. Nou, maar dan maak hy ontsettend een belangrike stelling en een argument. Hy sê, as die boeke, die bloed van bokke en van stiere en van ramme, as dit vergifnis gebring het vir Israel, want God het so bepaal, en hulle kon deur 'n lammetjie te offer, of 'n dier volgens voorskrif te offer, kon hulle vergifnis kry vir hulle sondes wat hulle gepleeg het. Op grond van die bloed van daardie dier, sê hy, want nou ons weet, dit is vastgestel, dit is goed wat God bepaal het, dit is hoekom die hele tempelstelsel daar was. Hoeveel te meer bring die bloed van Jezus nie verlossing, vergifnis en reiniging nie. Dit klink soos die woorde van Johannes wat skrywe, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en van alle ongeregtigheid te reinig. Baie belangrike argument om te sê, maar Jezus is ver meer voortreffeliker as die offers wat gebring was in die Oude Testament. En dis die rede hoekom. So kom ons lees, wat trek ons met amper groet, so kom ons kyk of ons kan lees, ons lees nog vers 13 en so, net
aan, want het sluit mooi die gedachte af. Want als die bloed van stieren en bokken en die as van een vers vir die verontreinigers besprinkel heilig maak tot reiniging van die vlees, hoeveel te meer zal die bloed van Christus, wat homself door die eeuwige geest aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die levende God te dien. Lieflike stelling. En daarom, hier is die belangrike ding, en daarom is hy middelaar van een nieuwe testament, zodat terwijl daar het dood plaasgevind het vir die verlossing van die oortredinge onder die eerste testament, die wat geroepen is, die belofte van die eeuwige erfenis kan ontvang. Hy het sy eie bloed gebring, zodat daar vervulling vir die beloftes van God kan plaasvind. Hoor daar stelling. Hy het sy eie bloed gestort, zodat daar vervulling vir die beloftes van God kan plaasvind. Hij is die vervulling vir die beloftes van God. Want waar het testament is, moet noodzakelijk die dood van die testamentmaker aangekondig word, want het testament is geldig bij sterfgevallen, aangezien het nooit van kracht is, zolang as die testamentmaker nog leef nie. Makkelijke argument ook om te verstaan. Daarom is ook die eerste testament niet zonder bloed ingewy nie. God het het met bloed ingewy. En in die tweede testament, die laaste testament, die nieuwe testament, het God dit met bloed ingewy, sy eie. Want toe elke gebod volgens die wet deur Moses aan die hele volk aangekondig is, het hy die bloed van kalvers en bokke saam met water en skarlakenrooi wol en hiersop geneem en die boek self en die hele volk besprinkel, dat kan jy nou gaan lees, nee, in die boeken van Moses, en gesê, dit is die bloed van die testament wat God met die oog op julle verorden het. En hy het ook die tabernakel en al die gereedskap van die dienst net so met die bloed besprinkel. Oeg, dit ken jy, dat is lieflike beskrywings daarvan en met die bepalings daarbij. En bijna alles wordt met bloed gereinig volgens die wet. En sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. Dit was dus nodig dat die afbeeldingen van die dinge in die hemel door hierdie offers gereinig moest worden, maar die hemelse dinge self door beter offers as hierdie. En kom ons stop om daar. So die oud-testamentiese stelsel en die tempel en die tabernakel en die levitiese priesterskap en die wet en alles daai was die offers, die bloed van die diere, dit was alles net profeties van die ware wat sal kom in Christus. Oef, hier is amkrachtig, so kostbaar om het te hoor, nie, dat het so deur jou hart was. Ja.